Goeiemôre maat. Baie welkom in juffrou se kombuis. So vandag het ons 'n baie lekker wiskunde les wat voorlê. Ons leer van volume en kapasiteit. Nou dis twee groot woorde. En eintlik is dit iets waarmee ons elke dag te doen kry. So wanneer jy kyk na verskillende bottels, soos byvoorbeeld 'n melkhouer of as pappa of mamma dalk koeldrank koop en selfs die waterbotteltjies wat ons koop, is dit alles botteltjies wat inhoud vat. So daar's vloeistof wat binne inkom. En ons kan daai vloeistof meet, hoeveel daar binne in is. En wanneer ons daai vloeistof meet, dan noem ons dit volume of kapasiteit. So ek sal vir jou vra, wat is die kapasiteit byvoorbeeld van hierdie melkbottel? En dan kan jy vir my sê, juffrou, dit is 2 liter. So kapasiteit en volume meet ons in liters en milliliters. Nou vir vandag gaan ons net gesels oor liters. So 1 liter sal byvoorbeeld die helfte van so 'n melkbottel wees. 'N Melkbottel is 2 liter. Die kookbottel sal ons sien is 2 liter en dan sê hulle, daar's bietjie ekstra in, 250 milliliter. En ons gaan dan kyk hoeveel is daai 250 milliliter. Ek het dan hierso ook 'n 5 liter waterbottel en dan 'n 20 liter waterkan. Dan sal jy sien dat mamma ook in die kombuis gewoonlik 'n maatbekertjie het. En die maatbekertjie sê dat sulke streepies op wat vir ons sê hoeveel milliliters is dit en hoeveel liters dit is. Nou hierdie enetjie van juffrou is 'n liter. As jy kyk na hierdie enetjie, dit is 'n halwe liter. En hierdie enetjie het ons mos al geleer van breke is 'n kwart liter, so dis 250 milliliter. Maar voordat ons begin kyk na die liters, moet ons eers weet wanneer is 'n houer leeg, wanneer is hy half en wanneer is hy vol. Nou as jy na hierdie kant van my kyk, daar is niks in nie. So hierdie houer van my sal ons sê is leeg. As jy kyk na my volgende houer, hierdie water het juffrou met rooi gekleur sodat jy mooi kan sien. Hierdie houer is halfpad vol. So hy is half. En dan hierdie houer wat juffrou met blou water blou kleursel gemaak het. Hy is vol. So eers weet ons wanneer is 'n houer leeg, dan is daar niks in nie. As hy half is, is hy net halfpad vol gemaak. En dan wanneer hy tot op die bokant is, dan is hy vol. So jy sal sien baie keer gaan ek vir jou vragies gee, dan vra ek vir jou wanneer is hierdie bottel half, wanneer is hy leeg en wanneer is hy vol? Of jy moet dit dalk inkleer, moet jy sê kleur die bottel halfpad vol in. Dan weet jy, jy meet hom so, jy skat hom dat hy half is. Nou goed, nou gaan ons 'n bietjie eksperiment doen. So vandag kan jy vir jou mamma sê, jou juffrou het gesê jy moet so 'n bietjie met water speel. Doen dit dalk maar liewers te buitekant sodat mamma nie te kwaad raak nie. So ons gaan nou hierdie maatbeker van juffrou gebruik. Nou hierdie maatbeker is 1 liter. Sy kapasiteit is 1 liter. So ek gaan hom nou vol maak sommer met hierdie rooi water. Tot by die streepie wat sê 1 liter. En jy sal sien dat jou ouers ook dalk sulke maatbekers by die huis het. Hy is nou 1 liter vol. Hy's tot op die streepie. Ek kan nog so klein bietjie ingooi. Goed. 1 liter. Nou gaan ons kyk. Hoeveel van hierdie maatbekers het ek nodig om hierdie groot bottel vol te maak? So hierdie kan dalk 'n morsige aktiwiteit raak. So ek moet versigtig ingooi om nie te mors nie. Alright, ek het nog 'n eentjie om te gaan. Ek het nou my eers so 'n bietjie ingegooi. Ek gaan nou nog watertjies ingooi. Ek gaan nou sommer die blou kanse water vat. So ek het al reeds 1 maatbeker vol ingegooi. Nou gooi ons die tweede een in. Ek het 2 maatbekers ingegooi en hy is nou nog nie eens halfpad nie. Kom ons kyk as ek nog ingooi. Nog 'n maatbeker.
So hoeveel maatbekers het ons nou al? Ons trek nou by ons derde maatbeker. So maak hom net gaan gevul. Goed, maatbeker nummer 3. Ons gooi hom nou in die 5 liter kan. Goed, kyk wat trek ons kan nou al. Hy is nou daar op die lijntje van die plakkertjie. Goed, nou gaan ons gaan na maatbeker 4 toe. So maatbeker 4. Alright, ons is amper daar. Hy is nou amper vol. Kom eens kyk hoeveel maatbekers het ons nog nodig om hierdie 5 liter kan vol te maak. Maatbeker nummer 5. En daar is my hele kan vol gekleerde water. 5 maatbekers het 'n 5 liter kan vol gemaak. So 1 maatbeker is gelyk aan 1 liter. En 5 1 liters pas in 'n 5 liter bottel. Goed, nou gaan ons verder met ons eksperiment. Ek gaan hierdie water weer uitgooi. Hierdie water het nou 'n baie snaakse kleur geword. Alright. Nou het ek 'n 2 liter melk kan. En ek wil graag sien hoeveel maatbekers gaan hy vol maak? So ek gaan nou eers 1 maatbeker se water ingooi. Goed, my eerste maatbeker. Nou gaan ek gaan vir my tweede maatbeker. Maatbeker nummer 2. En my hele melkkan is propvol. 2 maatbekers maak 2 liter melk vol. So 2 1 liter maatbekers maak 'n melkkan van 2 liter vol. Goed, ons gaan ons eksperiment nou verder vat. Ek gebruik nou 'n kleiner maatbeker. Hierdie maatbeker is 'n halwe liter. So hy is 500 ml. Nou gaan ek kyk hoeveel van hierdie maatbekers sal dan so 'n klein waterbotteltjie vol maak. Is julle gereed? Goed, ek het 'n halwe liter, 500 ml hierso in hierdie kan met hierdie snaakse gekleurde water en ek het 'n klein botteltjie. Kom ons kyk. My klein botteltjie is propvol. So hierdie klein botteltjie is 'n halwe liter. Dis 500 ml. 'n Halwe liter. Goed, my volgende botteltjie. Hy lyk vir my effens groter. Stem julle saam? Hy lyk vir my groter as hierdie botteltjie. Kom ons kyk. Ek gaan dit nou verder vat. En ek gaan 'n klein maatbeker gebruik. Hy is 'n kwart liter. So hy is 250 ml. So ons gaan hom gebruik om hierdie groter botteltjie vol te maak. Kom ons stel hoeveel maatbekers gebruik ons. Ons gaan ons eerste maatbeker vol maak en dan gooi ons dit in.
Ons gaan dit binnen in gooi. Een maat peker. Nou gaan ons voor ons tweede een. Twee maat pekers. En my bottel is propvol. Kan julle sien? En hierdie was maar net 250 milliliter. So hierdie botteltjie vat eindelijk diezelfde capaciteit als hierdie ene, al lyk dit verskillend, is dit diezelfde capaciteit. Jy kan nou by die huis verskillende bottels en verskillende houers gebruik en bykie experimenteer en tel hoeveel maatbekers mens elke keer gebruik om een bottel vol te maak. En wanneer ons dit doen, dan noem ons dit capaciteit of volume.